Lekker. Volgende kyk ons na CSN en dan gesels Eloise met Christo Strydom van daar. En vandag het hy vir Gerhard Odendaal, beter bekend as Vaatjie, saamgebring. Blykbaar is hy nou deesdae strooitjie. Christo Strydom Nutrition is die superhero van gewigsverlies, limfedeem en diabetes omkeer. Weet jy hoeveel mense het al moedeloos by CSN kom aanklop, verwoes deur die ramp wat hulle liggame getref het? Siek, oorgewig en moeg. As dit voel of jou lyf 'n ramp is, het CSN die oplossing. Met 'n 100% suksesrekord help CSN om die wêreld te genees. CSN is die wêreldleiers op die gebied van gewigsverlies, limfedeem, beroertevoorkoming en die omkeer van diabetes. Dit verlig ook verskeie leefstylsiektes. Besoek CSN se webtuiste csnc.co.za vir meer inligting en raak vandag nog deel van hierdie program vir 'n supergesonde lyf. Dit is natuurlik, eerlike produk. Jou leefstylramp stop met CSN. CSN 100% natuurlik, geen pille en geen medikasie. Kontak CSN vandag en verander jou lewe. Christo Strydom is hier so van CSN eetplan. Ons sien jy het vir Vaatjie saamgebring. Hy's 43 kg ligter. Wanneer en hoe het dit gebeur? As 'n derde van sy liggaam het verdwyn in 3 maande. En wat baie interessant is hierso is Vaatjie, ek dink net jy moet net vir ons net eers hier voorkom staan. Ja, ons moet mos daar vriende. Doen jou Mr. SA walk. Daar sê dis 'n mens wat 'n derde van sy liggaamsmassa verloor het in 3 maande. Hy het 'n pasangeur gehad, hulle het met 'n noodkreet na my toe gekom en gesê hierdie man se hele gesondheid val uitmekaar. En ek het gesê, "Okay, ek sal hom help." Maar dan moet hy daar in die kliniek by my kom bly en laat ons hom vir eens en vir altyd help, want hy is dan nou 'n voorbeeld. Ek meen dit is van baie sieklik met 'n pasangeur, hoë bloeddruk, alles was verkeerd, oorgewig. En nou het ons hom gevat, ons het hom getransformeer tot waar hy nou is. En nou moet mense kyk, jy weet wat nou gaan gebeur. Hy het sy pasangeur. En dit het opsprake gemaak by die universiteit nou in Bloemfontein by professor Molensie, die hoof van interne geneeskunde. Hulle kan nie glo wat het gebeur nie. Dis wetenskap. Die pasangeur is verwyder in 'n noodtoestand deur professor Molensie en dit het gegaan oor dat sy hart ter volle genees het. Nooit. So dit het gebeur en dit het nou opsprake gemaak tussen die professors daar in Bloemfontein. Dit word ondersoek en hulle het nou in aanvang. Professor Molensie is nou met die metaboliese navorsing besig wat nou hierdie ding gaan uitdra en alles nou ondersoek. Die diabetes, die hele ding het nou begin. Maar nou hou gevas, dit lyk vir my Gerhard of jy jouself dat nou in die fat eliminator vasgeloop het. Jy lyk fantasties. Wat het gebeur vir jou? Ja, en eerstens dankie man. Ek het my nie in die fat eliminator vasgeloop nie. Ek het my in Engel Gabriel vasgeloop. Op aarde, ja. Nee, Christus het my gevat en gesê dis nou tyd dat ons jou nou gesond kry en laat jy kan aangaan want my werk en goeders het begin agteruit gaan en so. En ek moet sê al die mense sê vir my so jy eet seker niks. Maar ek wil net vir almal sê jy eet jou dood. Ek dink dis 'n naïewe perspektief op gewigverlies. As jy moet eintlik die hele tyd eet om jou metabolisme aan die gang te hou en nie ophou. Ja, kyk die hele ding is maar net op die ou einde. Wanneer die mense deur hierdie plan is, dan is dit maar net suiker of verfynde koolhidrate wat moet eindig in jou lewe. Verder kan jy eet wat jy wil. Dis so eenvoudig. Wat wag julle nou? Kyk, wat nou moet gebeur is, ek dink ons het Suid-Afrika se een van sy bekendste mense hierso. En hy moet nou 'n voorbeeld stel. Ek wil hom stuur na al die skole toe. Hy is seker Suid-Afrika se grootste motiveringsspreker as jy kyk wat in sy lewe gebeur het. Hey, so nou hoef ons nie as 'n biggest loser te hou nie. Ek vra verskoning, want jy het dit nou al klaar gedoen, so nou die TV-program is klaar. Ja, en die beste is jy hoef nie te oefen nie. Maar ek wil net vir jou sê, ons vat hom, ek oorhandig hom die naweek aan Eugene Dames van Perfect Pulse. Hulle het my eie kind Marius en sy vrou het hulle onder hulle vleuels gevat nadat ons uitgesorteer het dat met natural maniere sonder steroïde sonder verfynde koolhidrate kan spiere gebou word. So hy het nou heeltyd gerus, maar ek oorhandig hom die naweek nou aan hierdie manne en hierdie ou het gedoen met my skoondogter Henne Marie. Mense kan gaan kyk op haar Facebook wat het met haar gebeur in 9 maande.
het sy nou erkenning gekry van Suid-Afrika. Sy is op pad na die Miss Universe Body Fitness. En sy is deur Suid-Afrika genomineer. Sure. En dit het al in 9 maande gebeur. Hierdie goed gebeur in 20 jaar. Maar ons wys wat die natural produk kan doen. Ons het nie steroids en verfynde koolhidrate Wonderlik. Nie. Ek bring hom oor 3 maande terug. En dan sien julle sy fase 3. O, ek wil hy spiere sien, jy beter van ons gaan hempies oplig. Baie dankie, is alweer waarvoor ons tyd het vanoggend, maar ons gaan lekker weer verder gesels wanneer julle met hom die nuwe weergawe van Gerhard terugkeer na Ontbytsake. Spiertier. Spiertier. Jan Harm begin die spiertier. Strootjie spiertier. Jan Harm begin net hier nou met sake fokus vir die dag. Vir vandag.